Praat vanoggend met 'n kliënt en ons bespreek Legacy Builders en waaroor dit gaan. En sy is geweldig gemotiveerd, 'n ouerige vrou, en sy wil definitief aansluit by ons gemeenskap. Vir die van julle wat nie weet nie, ek is Marnel. So kom ek vertel gou vir julle, en haar een vraag aan my is, maar wanneer sy nou doodgaan, kan haar kinders aangaan met die besigheid? Is dit 'n moeilike proses? Weet jy, 1000 maal ja. Kyk na die naam. Legacy. Dit is die legacy wat jy vir jou kinders en kleinkinders laat. En dit is in. So ja, jou kinders na jou dood, jou kleinkinders, jou kinders kan aangaan met daai besigheid soos per normaal. Daar's geen moeilike vorms wat moet ingevul word, legal goed wat gedoen moet word nie. Solank as wat hulle jou inligting het en hulle kan aangaan met die besigheid, hulle kan bou op die produkte. So definitief, hierdie is jou legacy wat jy laat vir jou kinders en kleinkinders. As jy wil weet hoe, skryf vir my legacy en ek stuur vir jou gratis inligting. Hoop jy kom join ons community.